Nou julle kom ons kom by vandag se reeks. En ons begin 'n splinter nuwe reeks wat handel oor die Kersseisoen wat ons noem Al was ek nie daar nie. Nou julle ken die liedjie, né? Meeste van ons het groot geword met die liedjie. Wie's bereid om te sing? Deedrey. Okay, 1, 2, 3. Al was ek nie daar nie. Dit is waar die krip is. Julle is nie bad nie. Ons het sopas ons koor uitgebrei, Deedrey. My magtig. Ja, fantasties. Dit was net die valse mense wat nou gesing het. Hoe ironies is dit altyd dat die valse mense is die mense wat die meeste hou van sing? Of ek sê dit nou, maar in uitsondering is al mense wat hou van sing en kan sing, maar gewoonlik is die mense wat volle bors sing. Ons kry dit gewoonlik. Maar hierdie liedjie is so 'n interessante liedjie want ons sing oor hom. Want ons herdenk natuurlik Jesus se geboorte en wat gebeur het 2000 jaar terug. En wat Christene doen, ons moet Jesus se geboorte herdenk. Dit is een van die grootste liefdesdade wat God ooit bewys het aan die mens. Maar baie keer kan ons hierdie liedjie sing en ons sing dit al was ek nie daar nie. Ek weet dit is waar, daar was 'n geboorte gewees. Maar wanneer jy Bybel lees en jy kom agter wat is God se gedagtes wanneer dit kom by die Kersverhaal, is dit nie dat ek en jy oor Kerstyd net Jesus se geboorte herdenk nie, maar Jesus se geboorte beleef. En dit gaan nie net oor dink aan 'n storie nie, dit is beleef die krag daarvan. En ons lees al in die Ou Testament presies hierdie hartklop in Jesaja 9 vers 5. Hoor wat profeteer hierdie profeet en hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hy sal die heerser wees met die koninklike titel. So hy kom nie as 'n baba nie, hy kom as 'n koning. En hier is sy titels: 'n wonderbare raadsman, 'n magtige God, 'n ewige Vader, vredevors. En hy staan nie in hierdie skrifgedeelte sodat ek en jy net kan weet wat is sy titels nie. God sê Jesus kom sodat ons elkeen van daai titels by hom kan beleef. Laat ons kan weet hierdie goed van hom is waar. Al was ons nie daar 2000 jaar terug nie, weet ons elke liewe eienskap van Jesus wat hy nou gee in sy titels. Dit is beskikbaar vir my en vir jou. So vir elke week wat ons nou gaan doen in hierdie Kersreeks, gaan ons praat oor hierdie verskillende karaktereienskappe van die Here en hoe ek en jy dit kan beleef. So ons gaan begin by vandag. Al was ek nie daar nie, ek weet wysheid is waar. Die wonderbare raadsman. Nou julle, ons almal weet vandag, in vandag se tyd waarin ons leef, dat raad is beskikbaar, né? Oral waar jy gaan is raad beskikbaar. Jy kan hier draai in die stoele na iemand toe en jy weet dalk van 'n besigheidsman, 'n besigheidsvrou en as jy raad het oor jou besigheid, dan draai jy na hulle toe en jy vra raad. Daar's oral raad beskikbaar. As jy na jou ouers toe dalk draai en jy ag jou ouers as wyse mense of hulle het 'n paar kennis al opgedoen, jy kan na hulle toe draai en jy kan 'n bietjie antwoorde kry oor lewe. Daar's raad beskikbaar. Dalk weet jy van 'n mentor of twee en jy kan na hulle toe draai en jy kry raad oor jou kinders en jy kry raad oor hoe om dinge in jou lewe te bestuur. Raad is beskikbaar. Selfs in 'n professionele hoedanigheid. Ek bedoel, daar's 'n hele industrie van beraders. Want jou kundige psigiaters, beraders, pastorale beraders, you name it. Daar is raad daar buite. En jy hoef nie eens meer ver te kyk deesdae nie. Jy kan so ver gaan net deur na jou foon te kyk, né? Julle het seker al gehoor van hierdie ding wat ons noem AI. Nou ek het gedink, kom ons doen iets lekker. Kom ons vra AI se raad. Ek weet nie of julle al het nie. Op 'n eenvoudige alleen aand, jy het niemand om mee te gesels nie. Wie word jou beste vriend? Aha. Interessant genoeg, hulle sê, statistiek bewys, dat een van die beste sielkundiges wat jy deesdae kan besoek, is AI. Nou kom ons stel dit op die proef. Okay, so ek is hier op Google sinne. Dis Gemini. So ek gaan nou praat en julle gaan hoor wat is Gemini se raad. Is julle reg hiervoor? I'm gonna speak the English. Hello Gemini, how are you today? I'm very well, thank you. How about you? Are you having a good start to your day? I wish I was. Gemini, I'm really struggling at the moment. My marriage is a lost case. My wife doesn't want to speak to me. I don't think I did anything wrong, but she just broke the news to me that we're going to get divorced. I need some advice. Oh, that's really tough.
I can understand why you're feeling so overwhelmed right now. Divorce can be an incredibly stressful and painful experience, even when you feel you haven't done anything wrong. What are you feeling right now? Have you had the chance to talk to your wife about it? I tried, but she doesn't want to speak to me in any way. Can you maybe give me some practical advice on what I can do to restore this relationship? I see. It's very difficult when you're the one who wants to talk and the other person isn't open to it. Perhaps giving her a little space could be helpful at the moment. Sometimes taking a step back allows people to process things on their own. In the meantime, focusing on your own well-being can be really important. Is there anything you enjoy doing that can help you take your mind off things, even for a little while? Yeah, that's kind of the problem because I like sports and she hates it. So every time I watch sport, then we just fight. But I was hoping you can maybe give me some biblical advice. Do you perhaps have some advice out of the Bible, maybe speaking out of the book of Proverbs, on what I should do now? I see. Looking to the Bible for... I see. Looking to the Bible for guidance is a very wise approach. The book of Proverbs has much wisdom on relationships and communication. For instance, Proverbs 15:1 says, "A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger." This verse suggests how communication can impact our interactions. Is there anything specific you'd like to explore within the context of this verse? Maybe just give me one other practical advice beside communication out of the Bible. Okay, let's look at another proverb. Proverbs 14:29 says, "Whoever is slow to anger has great understanding, but he who is quick-tempered displays folly." This verse encourages us to be patient and consider our reactions, especially in difficult situations. It might be helpful to reflect on how you both respond to conflict and how practicing patience might impact your interactions. Is there anything specific you'd like to explore within the context of this verse? I would like to share more personal stuff when the service is done, but for now, that's all. Nie slegte raad nie, is dit? Praat mooi, praat stadig, gee 'n bietjie spasie. Het iemand al daai raad gehoor? My magtig, gee net 'n bietjie tyd, man. Jy kan net na jou foon toe draai en Bybelse antwoorde so kry. AI ken jou Bybel baie beter as wat 9 uit 10 keer jou dominee doen. Jou pastoor doen. Hy ken al die Bybelverse uit sy kop uit, as hy kop gehad het. En hiersoos my vraag. As ons lees hierdie titel van die Here wat sê wonderbare raadsman, moet ek en jy weet dat God, wanneer hy praat oor raad, is dit ander tipe raad as wat jy draai na 'n mens, draai na 'n foon, draai na 'n beraader, draai na 'n klomp inligting wat nou beskikbaar is, want God se raad is wonderbaar. Dis anders. Dit dink op 'n ander manier, dit werk op 'n ander manier, is meer volhoubaar. En alhoewel ons daai woorde sal sê, kan ek vir jou sê sy raad werk funksioneel net beter. En hier is die gedagte. Jy sien op aarde kry jy by mense en stelsels en alles wat ons bou, kry jy raad. Maar by God kry jy wysheid. En daar is 'n verskil. 'n Massiewe verskil. Hulle sê byvoorbeeld iemand wat inligting kry, raad kry. Dis byvoorbeeld iemand wat weet van rugby. Hulle weet hoe rugby werk. Maar iemand wat wysheid het oor rugby, ondersteun die Stormers. Ivan, jy kan maar vandag. Hulle sê, jy weet, iemand wat kennis opgedoen het en raad gekry het, weet dat tamatie is 'n vrug. Maar iemand wat wysheid het, gooi nie tamatie by 'n vrugteslaai nie. Dankie broers. Jy weet, wysheid is iets van die Here af. Kennis is iets wat jy kan lees in 'n boek. Jy leer dit. Wysheid is iets wat jy opdoen wanneer jy leef. Jy leef dit. Daar's 'n groot verskil. Hulle sê iemand met intellek is 'n baie slim persoon, of is die slimste, dwaaste persoon wat ooit sal leef, as hulle nie wysheid het nie. En hier is 'n groot gaping.
Ons sit met 'n tyd waarin ons nou leef, waar daar soveel mense is wat inligting het, julle. Ons kan versies vir mekaar gee, ons kan berading antwoorde vir mekaar gee, ons kan mekaar bemoedig, ons kan baie vir mekaar sê, hier's wat moet gebeur, hier's die antwoorde, hier's die antwoorde, hier's die antwoorde. My vraag is vandag nie vir my en vir jou, sit ons met die regte antwoorde nie, maar leef ons die regte wysheid. Want as ons aan God kyk, en hy sê, maar ek is die wonderbare raadsman, is dit nie raad nie, dis wysheid. Hy kyk nie in jou verlede, en gee vir jou antwoord wat jy nou mee sit nie, hy kyk in jou verlede, jou hede, en jou toekoms, goed wat die wêreld nog eens gesien het nie, en hy praat met jou, en hy vat jou op hierdie pad, en as jy wil kan sê, al was ek nie daar nie, maar ek beleef God is waar, en God is regtig, en hy skryf nog stories, dan moet jy sy wysheid ervaar. So kom ek praat 'n bietjie daaroor. Wat maak God se wysheid beter? En hier is ons praktiese eenvoudige goed vir ons, wat my so opgewonde maak om sy wysheid te ervaar. Die eerste ene is God speel saam. Nou wat bedoel ek daarby? Luister gou na Psalm 32 vers 8. Die Here sê, ek sal jou onderrig en die pad wys waarop jy moet gaan. Ek sal vir jou raad gee, my oog sal op jou wees. Nou hierdie is 'n interessante prentjie wat dit skets, want dit laat my dink nogal aan iets wat ek onlangs beleef het. Die van julle wat nou geruime tyd al besoek, weet ek is nogal lief vir sport en deesdae speel ek nogal paddle. Ek like die game paddle. Ek is nie baie goed daarmee nie. Ons ouens wat regtig goed daarmee is, maar ek het 'n droom, okay? Ons mag droom en ek werk nou 'n bietjie in my droom. So ek was nou die dag vir die heel eerste keer in my lewe vir 'n les. En ek was nog nooit daar vir 'n tennisles of enige ander les nie. Ons speel nog altyd backyard rugby, backyard cricket, backyard lesse, okay? Of backyard coaching is al waarvoor ek was in my lewe. Is die heel eerste keer waar ek na iemand toe gaan wat baie beter as ek speel, baie meer kennis ek het en my nou gaan leer bietjie oor hierdie game. En dit is my interessant en dit was so lekker en hier is amazingste ou. En ons speel net balle en ons slaan en hy gee my advies en hy sien dadelik wat is fout en hier's die paar goed wat jy aan moet werk en na die tyd stuur hy vir my, "Morai, hierso, werk hier aan, hier's wat jy moet doen." En hy praat nog met my en hy praat nog met my en dit is so lekker. Ek weet waaraan ek moet werk. Maar julle, toe gaan speel ek 'n game. Nadat ek coaching gekry het. Jy stap so op. Check julle manne vandag. Jy stap so af. Dit het nie gewerk nie. Ek moet nog bietjie oefen. Ek moet nog bietjie hierdie inkry. Want op die baan dan speel ek die bal en ek vergeet alles wat die coach gesê het. En wat amazing is van Psalm 32 vers 8. Sê dit nie jy gaan na die Here toe gaan in stilte, in afsondering en daar gaan jy sit soos wat God jou sal coach en vir jou 'n bietjie antwoorde sal gee en raad sal gee en soos 'n beraader met jou sal praat en sal hier's wat jy moet doen, hier's wat jy moet doen, hier's wat jy moet doen. Hy sê luister, die beste ding wat ons gaan doen is kom ons gaan op die veld. En ek gaan langs jou staan en ons gaan balle bietjie saam slaan. En daar waar jy gaan en speel en wandel en praat en stoei en nie reg die ding doen nie, daar gaan ek wees. Ek gaan my oog op jou en ek sal daar vir jou raad gee. In die middel van dit. Ek is mal hieroor. Want Jesus is nie vir ons gebore sodat hy op die troon kan sit in die hemel en nie saam met ons speel nie. Hy's 'n God wat deur die hemel uit net sy advies skree en terugstaan en sê sterkte, hoop jy kry dit reg, jy kom maar weer vir 'n les as jy sukkel nie. Hy sê kom ek gaan hand in hand saam met jou en ek wandel saam met jou. En julle, hierdie is nog altyd die Here se begeerte. Om nie op 'n troon te sit en te regeer nie, maar sy hande vuil te kry en daar binne in jou striwelinge. Daar waar jy dit verkeerd kyk, daar waar jy wysheid nodig het, daar met jou te praat, in die oomblik, op die oomblik, by die geval. As jy en jou vrou vassit, moenie met Gemini praat nie. Praat met die Here. Sê Here, ek kan nie nou net in afsondering gaan nie, ek is nou hier in 'n gesprek en my vrou of my man vra nou my goed, maar ek is frustreerd. Here, as ek nou iets gaan sê of nou hierdie, draai in jou binneste na die Here toe en dadelik, die Here speel saam. Hy weet waar aan gaan. En hy sal vir jou die rustigheid gee, hy sal die antwoord gee, hy sal doen wat jy nodig het. Hy is hands on. Hy speel saam. So my vraag is, wil jy 'n beraader of wil jy 'n vriend hê? As dit kom by God se wysheid, het hy nog nooit gesê nader my soos 'n beraader nie, nader my soos 'n vriend. En jy sien hier in die Ou Testament al, een van die mooiste prentjies is Moses hulle. Hulle wandel in die wildernis in die woestyn. En God gee die opdrag met hulle en sê julle, ek gaan julle ontmoet. Ek wil hê julle moet hierdie ontmoetingstent opslaan. En hulle doen dit. Slaan hierdie tent op. En hierdie tent was 'n besonderse tent. Ek weet baie van julle se huwelike was al op die rotse van tent opslaan.
Hierdie is 'n ander tent. Hierdie tent slaan hulle op en hulle weet, luister, die Here het gesê, hierdie is die ontmoetingstent. En ons kan die Here gaan raadpleeg. Ons kan sy wysheid gaan soek. Ons kan ontmoeting met hom hê. En hoor wat daar staan in Eksodus 33 vers 7. Moses het 'n tent 'n hele end weg van die laar af opgeslaan. Hy het dit die ontmoetingstent genoem. As iemand by die Here raad gesoek het, iemand, nie net Moses nie, enigiemand. En jy gaan lees die gedeelte, die uitnodiging is groot. Dan het hy na die ontmoetingstent buite die kamp gegaan. En hierdie is vir my net so mooi. Jy weet, en nou, jy kan gaan. As jy raad nodig het, gaan. As jy steun met iets, gaan. Dis hoe moeilik dit is. Die Here sê kom, sy hart het nog nooit verander nie. Ek wil saam met jou hierdie ding doen. Maar hoor mooi, hoe lyk die gesprek daar binne? Ek kan net sien hoe Moses hierdie so beleef het. Nou hoor in Eksodus 33 vers 11. Binne in die tent het die Here met Moses gepraat. Hoe het hy gepraat? Moses, sê my hoe jy voel. Beraader, nee. Moses, hier is 'n stukkie wysheid. Ek wil hê jy moet 1, 2 en 3 gaan doen. Nee. Hierdie is 'n amazing skrif. Moses en die Here het gepraat soos vriende wat gesels en mekaar in die oë kyk, julle. Soos 'n pel. Ek weet hoe praat jy met jou vriende nie. Partykeer nie altyd mooi nie. Maar eerlik. Opreg. Daar's 'n liefde. Daar's 'n rouheid. Daar's 'n stikkendheid soms. Daar's 'n geniet. Daar's 'n vreugde. Daar's hierdie, hier's my pel weer. Moses stap in die tent en ek kan net sien hoe gaan sit hy. Weet, hy sê daar, Here, dankie. Dankie dat ek hier kan wees, Here. Dit is amazing. God van die heelal, U is beskikbaar. Here, hierdie mense maak my moeg. En ek maak dit nie op nie. Gaan lees Eksodus 33. Waar Moses en God en Moses het 'n gesprek waar hulle beklei oor wie se mense is Israel. Want die Here is moeg vir hulle en Moses is ook moeg vir hulle. En Moses sê, Here, dis U mense. U moet hulle lei. God sê, dis jou mense. Ek gaan nie meer saam nie. En hulle het hierdie gesprek. Vriende. Wat is ek en jy in ons striwelinge? Net besef God wil saam speel. En ons hoef nie te sidder wanneer ons voor hom staan nie. Ons kan kom soos 'n vriend wanneer hy die prys betaal en jy sit net daar en sê, Here, ek weet ek is getroud met my vrou. Maar wow, party daar wonder ek. En vandag is een van daai dae, Here. Want sy irriteer my en ek dink sy is afsprys. Ek dink sy weet wat sy doen. Dames, wat is ons soen toe gaan? My man hoor my nie. Yes, daai man is so dom, Here. Ek sê vir hom goed, al vir 3 jaar en daai gloeilampie is nog steeds nie in nie. Maar hierdie Desember is al hoop. Ek wil dit net vir julle sê, maar Here werk. Here, wat nou? Here, ek is nou bietjie moeg. Here, ek is nou hier. En is nie in 'n disrespekvolle manier nie. Want jy sien, die Afrikaner is geleer, gaan na God toe as 'n beraader. Gaan sit by hom en luister net wat hy sê en stap uit. God begeer nie dit nie. Hy wil uitstap saam met jou as 'n vriend. Dis hoekom die Heilige Gees vir ons gestuur het, julle, om saam met ons te wandel in alles wat ons doen. Is julle nie dankbaar vir 'n God wat wil saamspeel nie? Hy hoef nie. Hy weet niks daar uit nie. Hy sê dit is vir hom lekker. En ek wil jou uitnooi, as jy God se wysheid wil bekom, as jy God se wysheid wil ervaar, dan is die raad, speel saam. Nooi om alles. En dis wat Spreuke 3 vers 6 vir ons sê. Sê, vra na die wil van God in alles wat jy doen, en hy sal die regte pad vir jou wys. As jy wysheid nodig het, sê Jakobus in 'n ander skrifgedeelte, vra dit en God sal dit vir jou gee. God wil nie sy wysheid vir homself hou nie. So die eerste ding is wat God se wysheid so spesiaal maak en beter maak, is hy wil saamspeel. Die tweede ding is, hy gee een opdrag op 'n slag. Een opdrag op 'n slag. En wat vir my so mooi is uit hierdie is dat wanneer God met jou praat en sy wysheid deel, is hierdie die opdrag in Hebreërs 4 vers 7 waar hy sê, vandag, wanneer jy sy stem hoor, moet julle nie julle harte verhard nie. Vandag. Die Here is baie goed met vandag. Weet jy, kan droom om die beste paddelspeler in die wêreld te wees, maar raai wanneer jy gaan paddel speel, is vandag. Help jy droom oor môre se paddle game nie, speel vandag se paddle game. En julle, kom ons wees eerlik. Ek en jy is so goed om te dink oor môre.
Okay, net ek. Ons is. Wie van julle se kalenders van 2026 is al deeglik beplan? Niemand nie. Ons is alright, preek klaar. Julle ons het dit. Kom aan, jy dink al in Januarie. Jy dink al, hoe gaan hierdie volgende jaar begin? Jy dink al, hoe gaan hierdie wiele rol? Jy probeer hierdie jaar land en volgende jaar nog uitfigure. Jy probeer hierdie projek klaarmaak, maar jy probeer al 'n projek in pipeline kry vir Januarie. Jy probeer al die dinge in plek kry. Jy probeer die begrotings laat klop, jy probeer die drome laat klop. Ons almal leef in twee wêrelde. Maar wanneer God praat hy oor een opdrag op 'n slag en raai vir wanneer is daai opdrag? Nou. En hierdie klink so eenvoudig, maar vir 'n mensdom wat leef in môre, kan die opdrag van nou partykeer belaglik klink. Hoor mooi wat ek sê. God praat een opdrag op 'n slag, maar meeste van die tyd klink God se opdrag soos waansin. Dit klink nie asof dit sin maak nie. Here, môre is 'n groot meeting, ek moet nou weer goed geland kry. Okay, maar hou op nou werk en bel net gou hierdie vriend. Nee, Here, daar's nie tyd nou vir gesels nie. Here, daar's nie nou tyd vir Bybel lees. Here, daar's nie nou tyd vir iets anders doen nie. Okay, stop die wiele. Jy weet, in plaas van al hierdie goed gedoen kry, hou op werk en kyk jou kinders in die oë, gaan geniet dit hierdie middag saam met hulle. Here, ek kan nie, daar's te veel op my bord. Klink soos waansin. Weet jy, hou op as jy projekte so dryf, stop en sê net dankie vir die projek en sê nee vir die volgende projek. Here, ek kan nie nee sê vir 'n projek nie. Partykeer klink die Here se opdrag soos waansin julle. Maar wat ek en jy moet weet is die Here sien bietjie wyer as ons. En wanneer hy iets vir ons gee om te doen, maak dit nie altyd sin nie, in die hede nie, maar in die toekoms sal dit. En ek wil jou uitdaag, ek wil jou uitnooi, God se wysheid gaan teen jou grein gaan. Moenie vertrou op jou eie insigte nie, sê die Bybel. Wat bedoel is, as die Here met jou gaan praat, gaan dit 9 uit 10 keer teen jou eie insig gaan. Dis wat dit beteken. God gaan iets met jou deel wat nie lekker sin maak vir jou nie. En as jy net die Here gehoorsaam wanneer dit sin maak, wanneer die sommetjies klop, en wanneer alles eenvoudig lyk, wanneer ons met ons menslike rasionele breine kan sin maak van God se opdrag, gaan jy uitmis op God se wysheid. Jy gaan nie te sien nie. Al wat ek en jy moet doen is ons moet beskikbaar wees vir die werk, en hier is wat ek altyd sê, my en jou werk is om beskikbaar te wees, dis God se werk om die antwoord te bring. Hy weet. Okay, Here, jy het hierdie vir my gesê, ek gaan dit net doen. En dis wat ek gaan doen. Die oplossing, alles wat ek graag wil hê, die antwoorde van hierdie situasie en dinge, en U sal die antwoord bring. U sal die goed bring wat moet in plek val. U sal die mense bring, die projekte bring, die seën bring, die situasie, U sal alles doen. Ek moet net gehoorsaam, beskikbaar wees. So my vraag is, in jou doen en late, wat net hierdie week wat verby was, in die middel van alles wat jy doen, hoe beskikbaar was jy, dat die Here met jou kom praat? Hoe beskikbaar was jy, dat jy die pausknoppie kan druk op jou lewe en doen wat die Here sê? Want wees eerlik, baie keer is ons baie oop vir 'n gebed, maar nie beskikbaar om te gehoorsaam nie. Ons is baie oop vir Here, asseblief help my, maar die Here sê, hier is my wysheid. Nee Here, ek het nie nou dit nie. Ons moet versigtig wees om stadig te reageer. En die mooi van hierdie hele is, een opdrag van die Here, een gehoorsame opdrag, bring soveel vrug. Dis iets wat ons nie kan verstaan nie. Jy sien, wanneer ek en jy dink aan, ons kom na die Here toe en vra wysheid, dan dink ons oor een probleem, een situasie, een geval, een uitdaging, een persoon, een droom, een ding op 'n slag. Die Here gee een antwoord, een stukkie wysheid. Maar wanneer hy daai wysheid vir jou gee, dink hy aan alles. En hy weet, as jy hierdie gaan gehoorsaam, gaan dit jou seën, dit gaan jou kind seën, dit gaan jou huwelik seën, dit gaan jou besigheid seën, dit gaan hierdie vriende van jou seën, dit gaan jou toekoms oor 5 jaar ook seën. God sien 'n soveel wyeer prentjie. En hierdie is so mooi vir my, dat wanneer ek en jy gehoorsaam, een ding gehoorsaam, dan dra dit baie vrug. En as ek en jy met ons menslike wysheid leef, dan sorteer ons een probleem uit, maar daar bly nog 50. Ons kan nie so wyd vrug oplewer soos die Here nie. So wanneer die Here vandag praat, moenie jou hart verhard en sê ek het nie tyd nie, ek kan nie nou nie, ek wil nie nou nie, dis nie die regte tyd nie, dis nie die regte mense. Gehoorsaam hom wanneer die Here iets op jou hart druk en daar sal iets mooi wees. Een opdrag op 'n slag. Maar dan die laaste ene.
Wat maak God se wysheid beter? En daar's baie dinge. Maar een ding is, sy prys is bietjie duur. Weet julle, is my interessant, wanneer mense die kerk bel, sê Mornay, ons gaan regtig deur 'n ding, is daar dalk mense wat vir ons berading kan bied? Dan sê ons, wil die kerk stel 'n diens beskikbaar, weet ons gee pastorale berading. Dan een van die eerste vrae is, en dit is altyd so 'n versigtige vraag, Mornay, hoeveel kos hierdie dienste? Hoeveel vra julle? Nee, dis gratis. Dis deel van wat die kerk offer vir die gemeenskap. Weet, ons kry salaris en dis ons dienste, ons offer wat ons doen. Wat? Regtig? Wow, en ek het gedink ons gaan nou weer my oorheid moet betaal net om hierdie huwelik te red. En ek weet daar's beroepe. Maar wat vir my so interessant is dat ons dink hulp kos iets en dit doen. Jy weet, wanneer die Here se raad wil gaan soek, sy fooi is bietjie hoog. As jy jou kinders gaan bel, hulle fooi is hoog, hulle is goedkoop teenoor die Here. Baie goedkoop teenoor die Here. Die duurste psigiater in hierdie wêreld, ek beloof jou, die Here is duurder as hy. Sy tyd is, jy kan nie geld op dit sit nie. Hoeveel kos dit? En julle weet, dit kos soveel soos Johannes 3 vers 16. Waar sê God het die mensdom so lief gehad, dat sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ek dink ons kan besef die gewig van daai vers nie. Dat die Here het betaal. Ouers, vat net gou 'n oomblik. Verbeel jouself. Jy kom by 'n skool aan waar rekeninge uitstaande is. Jy kom by 'n besigheid waar jy skuld het en nou word dit gelikwideer en die mense kom klop en hulle wil alles vat. En jy staan daar en hierdie ouens wil nou alles kom haal en jy sê moenie worry nie, ek het iets vir jou wat jy skuld kan afbetaal. Vat maar my kind. Nou ek weet ouers van tieners, jy bid vir daai. Jy so luister hier. Môre, enige tyd. Ek een opdrag op 'n slag, ek's bereid om daai vandag te gehoorsaam, enige tyd. Ek dink toe hulle baba was, daar. En hierdie mense kom klop en jy offer jou kind. En sê, weet jy wat, hierdie is die duurste prys wat ek kan betaal. Dis die grootste skuld wat ek kan afbetaal met hierdie. Toe die Here dink aan die mensdom. Toe hy dink aan my en toe hy dink aan jou. En toe hy hang op die kruis daar. Want jy sien, toe God sy seun gegee het na die krib, het hy gedink aan die kruis en hy het geweet waartoe dit gaan. Die krib en die kruis gaan saam. Toe hy dink aan 'n baba, toe dink aan 'n koning. En in die oomblik toe Jesus hang en die prys betaal, sien ons hoe die Vader sy rug draai. Daar's goed wat ek en jy nooit eers sal besef. Eendag in die hemel sal die Here ons dalk wys van hoe groot daai prys was. Hoe dit hom geskeer het, gebreek het, hoe seer dit was. Maar in dieselfde asem was daar trane in sy oë, 'n gebreekte hart, maar glimlag op sy gesig. Want hy het geweet hierdie prys gaan help. Hierdie prys bring die wonderbare raadsman. Bring God se wysheid naby. Bring 'n ontmoetingstent wat nie iewers staan in 'n dorp nie, maar hier in harte. En is nou beskikbaar. Oral waar jy gaan, jy kan net draai. Enige iemand wat raad wil hê kan gaan. Nie die heiliges nie. Nie die perfektes nie. Nie die wat eers 'n sekere Bybel level moet haal of 'n Christen 3 ou wees en 'n sekere iemand wees in die koninkryk. Is jy stikkend en seer? Ag, jy jouself selfs as 'n ongelowige. Maar jy het hoop nodig. Jy het wysheid nodig. Kom, sê Jesus. Kom. Ek sal wysheid vir jou gee. En die Here sê dit nie net wanneer ons beskikbaar en hy sê dit want die prys is betaal. Dit het hom gekos. En wanneer ek en jy dink aan Kersfees hierdie jaar en ons herdenk Jesus se geboorte, moet ons net dink aan die prys. En moet daar so 'n dankbaarheid vol word hier tot in ons keel en dit moet iets doen binne in ons. Want as ons nie 'n knop in ons keel kry oor Kersfees nie, julle besef ons nie die prys nie. Dis eerlik, ons doen nie. As ons nie besef hoe kosbaar die geskenk van die wonderbare raadsman is, dat mensdom nie sonder 'n leier hoef rond te loop op aarde nie. Dat daar is leiding, daar is raad, daar is hulp, daar is hoop. Dit maak nie saak waar jy gaan nie, God het 'n antwoord.
Wow. En nie sommer goedkoop antwoord wat jy net beter laat voel, tydjie soos 'n beraader, nie. 'n Antwoord wat jou lewe in oorvloed toevat. Daai antwoord. Seën op seën op seën, waar jy elke geestelike ding erf, sê die Bybel, waar jy ja en amen op alles in Jesus het, waar jy 'n seun van God word, waar jy het wat Jesus het, waar jy geestelike autoriteit het, waar jy vry is en God se naam kan dra. Wow. Hierdie is groot. Ons gaan, as ons die prys besef en die waarde daarvan beleef, sal ons nooit mismoedig raak nie, want daar's 'n antwoord. Sal jy nooit hopeloos word nie, want daar's 'n antwoord. Sal jy nooit stoei nie, want daar is krag. Want jy sal nooit oor jou voete val nie, want God is met ons. Sal maak nie saak wat kom, wat 'n dood ons tref op planeet Aarde nie. Daar's lig, want God het die wysheid en is beskikbaar. So dalk voel jy dalk 2025 was een van daai jare waar jy net in mure vasgehardloop het. Ja, en dit is net 1 tree vorentoe, 1 tree terug. 1 2 vorentoe, 1 tree terug. Dalk is dit tyd om net te besef die wonderbare raadsman is daar. En in plaas van jou eie insig te volg, dat ek en jy nederig voor hom kan raak en soos 'n vriend na hom toe kan gaan. En sê, Here, ek is nou moeg my kop gestamp in 'n klomp dinge in. Kan U my raad kom gee? Kan U my wysheid kom deel? Wat sien U oor my lewe? En dan gaan die Here iets met jou deel wat soos waansin klink. Dit gaan baie keer soos waansin klink. Nie sin maak nie dat jy eens wonder of dit die Here is. Beloof jou nou. Dit gaan baie keer so eenvoudig wees, jy wonder dit, maar kan nie God van hele al dit vir my sê? Gemaak koffie. Wat? Ja man. Ek soek geestelike insig. Gemaak koffie, dan kry jy dit. Gaan doen dit, dan kry jy dit. Gaan praat met Ryan, dan kry jy dit. Gaan op jou knieë, weet, dan kry jy dit. Ek onthou 1 jaar, ek dink net in die storie, my beste pel, al pelle van voorskool af, peetouers vir ons kinders, so lief vir hom, hartsvriend, en ons het tyd in ons vriendskap, waar ons het nie lekker oor die weg gekom het, mekaar helemaal gemis. Ek onthou, hy was op 'n stadium vir 'n besigheid, Australië toe, en hy kom terug, en hy koop geskenke vir al die pelle, en hy hoef nie, dis net 'n mooi ding wat hy gedoen het, en hy sit en deel almal sin uit, en almal kry cool goed, en hy deel toe my geskenk uit, en dis 'n halwe beker, letterlik, die beker is half, en ek maak nie 'n halwe beker nie, maar daar staan op die beker, ek was oorseën, ek nie geweet wat om te kry nie, toe sien ek hierdie, toe kry ek dit maar vir jou. Ek kry 'n geskenk, en ek sê, dit is 'n terrible geskenk. Ons is vriende al vir hoeveel jaar, en dis wat jy aan kon dink uit Australië, ek toe koop vir my 'n rugbytrui, magtig man, ek kry net iets lekker. En toe stoei ek met hierdie ding, stupid né, maar ek stoei daarmee. Ek sê, Here, hier is my beste pel, wat doen hy, en wie, wat gaan nie aan, hier is nie 'n vriendskap, nee. Maar hy stop, voor die hardloop met hierdie ding, stop. Here, ek het wysheid nodig rondom my pel, wat moet ek doen? En die volgende dag stuur hy 'n boodskap, luister julle, ons gaan weg op 'n naweek, asseblief kom saam plaas toe, en daai naweek het hy aan ons aangekondig, dat hy verloof is, en hy wil hê ons moet sy strooijonkers wees. En ek kry 'n stukkie wysheid in daai oomblik. Sê vir Heinrich, nee, jy wil eers met hom praat. En sê, jy wil langs hom staan by sy troue, as die beste vriend, nie as iemand wat hy al lank ken nie. En praat dan met hom. En ek het geweet, dit was moeilik, want dit was nie lekker gesprek nie, weet jy hoe dik atmosfeer maak dit, julle, dit maak nie sin nie, om op hierdie goeie nuus, gou dik atmosfeer te maak, en sê, nee, ek gaan nie, nee Here, dit kan ons nie wees, man, dit is 'n feestelike tyd, dit is goeie nuus, maar hy sê, nee, jy 'n gesprek, om die braaivleisvuur, manne sit by mekaar, deel die nuus, almal opgewonde, skud hand, amper soene uitgedeel, en ek sê vir hom, eers Heinrich, ek wil so graag ja sê, maar ek wil net met jou chat. En ek en Heinrich sit om die vuur later aan, nadat ons een van pel wegjaag, want hy wou nie gaan slaap en ons jaag hom toe weg. En ek kry daai pelle wat nooit 'n situasie kan lees nie. Hy was daar. Hy het daarom Afrikaans verstaan toe hom sê gaan slaap nou, maar hy gaan toe en ons praat toe en ek deel toe my hart met hom. En Heinrich sê, "Jy maar jy verstaan nie.
Ek het dieselfde begeerte in my. En ek is so dankbaar ons kan hierdie gesprek hê. En julle daai troudag toe ek langs hom staan. Ek raak nou weer traanerig, maar daar's my pel. En nou is hulle peetouers. En ons love hulle. En ons is net so man. God dink aan alles. Maar toe moes ek 'n moeilike gesprek gaan hê, dit maak nie sin nie, dit maak sin. Maar nou is ons so. En dalk sit jy hier en die Here vra jou iets soos dit, so klein soos dit, een opdrag op 'n slag. Sê ja, sê nee, genee gesprek, bid hierdie gebed, hou op dit, begin daai. Dis histories van God se wysheid daai. Ouers, maak seker jy lê nie in op jou eie insigte wanneer ons hierdie klein goedjies groot maak of groot goedjies nog groter maak. Lê in na die Here. Here, wat is die wysheid? En die Here gaan 'n paar goed met jou deel. Want sy wysheid is beskikbaar. Hy is die wonderbare raadsman. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bid vir elkeen van ons, Here, dat ons hierdie storie kan sê van, al was ek nie daar nie, ek weet wysheid is waar. Want Here, toe ons vra, het die antwoorde kom gee, 'n stukkie raad kom gee, 'n stukkie goddelike wysheid gegee, en dit het nie sin gemaak nie, dit het eintlik soos waansin geklink. Maar Here, ek bid dat U daai sou vir ons kom uitdeel op Kersseisoen. Soos ons U geboorte herdenk, Here, sal bid ek vir ons, dat ons nooit sal vergeet, Here, dat U 'n begeerte het, om saam met ons te speel nie. U wil ons hande vat. U wil saam kinders grootmaak, saam 'n huwelik bestuur, saam finansies doen, saam alles in hierdie wêreld doen, nie om ons in te doen nie, maar om ons te seën. En ek bid so, Here, wanneer ons daai wysheid ontvang, wanneer ons na daai ontmoetingstent toe gaan en net in die oomblikke by U uitkom en U deel daai wysheid vir ons uit, dat ons daai een opdrag op 'n slag sal gehoorsaam. Daar is so baie vrug op dit. En dan bid ek ook, Here, dat ons dit U sal eer. En wanneer ons dink aan al die vrug wat U oplewer deur U wysheid met ons te deel, Here, besef ons dit het gekos. Dit was nie net sommer 'n klein woordjie wat U gesê het nie, dit was 'n seun wat gestuur was na 'n krib en toe 'n kruis en toe 'n koning. En nou kan die koninklike kind die wonderbare raadsman vir ons hê. En ek bid, Here, dat ons nie sal uitmis op hierdie Kersgeskenkie. Dankie, Here, dat U nooit moeg raak om met U mense te praat nie. Dankie, Here, dat U altyd raad het, wysheid het, liefde het en U ons kom haal. En ek bid vir die mense wat aan daai mure vashardloop, U ken hulle, U sien hulle, U is goed bewus van hulle, Here. Ek bid dat hulle ophou so hardloop en soos Moses sal gaan sit by ons hemelse Vader en vriend. Jesus het gesê in Johannes 15, jy noem ons nie meer slawe nie, maar vriende. Ek bid dat ons as 'n vriend by U gaan sit en net eerlik sal praat en soek na wysheid. En dankie daarvoor, Here, dat wanneer ons dit doen, sal U dit vir ons gee. U is 'n goeie God en daarom eer ons U. Ek bid vir die mense, Here, wat weggaan oor Kerstyd en ons gaan dalk nie weer sien nie. Dat U hulle sal beskerm, dat U hulle spesiaal sal seën met soveel herinneringe en ook met hierdie waaroor ons spreek vandag, wysheid, Here. Dat hulle U seën sal ervaar. Dankie daarvoor, Here. In Jesus se naam. Ons sal sê saam. Amen en amen.